Beste Familia Dui en vriende van Familia Dui, as jy 'n hart het vir kerkplanting of dink jy wil dalk betrokke wees of om 'n kerk te plant of om mense te help om kerke te plant, dalk uit julle gemeente uit mense bemagtig om kerke te plant, of jy wil 'n rol speel in Familia Dui en mense in Familia Dui ondersteun in kerkplanting, wil jy my nie asseblief dringend kontak nie. Ek is hier in Pretoria by 'n lodge naby aan Pretoria waar ons besig is om te kyk na die M4 Europe kerkplantmodel en hulle is besig om ons op te lei as coaches om mense te help met kerkplanting. En daar's verskillende rolle wat hulle oor praat. Hulle praat oor coaching, hulle praat oor die assessors en hulle praat oor die ouens wat die ouens moet train. So daar's klomp rolle, maar dis 'n klomp inligting. Dit kom van AGS se hoofkantoor af wat nou 'n groot visie het om te sê in die volgende 10 jaar moet ons 1000 kerke plant. En ek moet sê, ek was regtig baie opgewonde toe ek die visie hoor en ook sien die passie waaraan gaan en wat besig is om te gebeur. So ek het ingekoop en ek sal graag wil hê dat ons in Familia Dui ook klomp kerke moet plant. Dis in elk geval 'n visie wat neergesit is die laaste 2 jaar en gesê het, maar kom ons begin kerke plant. Ek weet klomp van julle het klaar gepraat daaroor, dis klaar 'n klomp van julle se harte en ek kan nou vir jou baie beperkte inligting gee. Maar asseblief praat met my sodat ek vir jou meer inligting kan gee. Die rede hiervoor is vroeg in Januarie begin al, nie vroeg in Januarie, jammer, later in Januarie begin daar al, ek wil sê ry die bus al om mense in hierdie proses te sit wat nou so oor 'n jaar gaan. En ek moet nou al ouens deurgee wat kan dien as coaches spesifiek. Nou op die stadium het jy nou nog nie idee wat spesifiek is die verskil tussen 'n coach of tussen 'n assessor en so meer nie. Maar praat asseblief met my, want ek sal graag die ouens wat 'n hart het en die ouens wat dalk die kapasiteit het wat die regte tipe persoon gaan wees. Ek sal graag al nou al 'n paar coaches wil inskryf sodat ons kan wegspring met hierdie proses en kan deel wees van, soos ek nou sê, die bus wat nou vertrek en nie eers 'n hele jaar hoef te wag nie. Julle wat self wil kerke plant, kontak my ook asseblief direk en sê vir my ek stel belang, kom ons praat oor die foon 'n bietjie, ons gesels bietjie daaroor en dan kyk ons wat gebeur. Baie dankie. Ek moet binne 2 weke name deurgee vir coaches. So, die ouens wat belangstel, praat met my. Kom ons kyk of jy die regte persoon is, dat ek jou naam kan opsit en ons jou aan die gang kan sit. Die Here seën.